Goeiemôre al die supertruitjies. We are so glad that the school will start this week and next week. Baie sterkte vir die nuwe kwartaal en mag ons elkeen veilig en gesond bly. In Sefanja 3 vers 17 staan daar: Die Here jou God is by jou. Hy die krygsman wat red. Hy is vol vreugde oor jou. Hy is stil tevrede in sy liefde. Our Lord promises that he is in our midst. Dat hy wil save us. God beloof dat hy vol vreugde oor al sy kinders is. God is lief vir ons, omdat ons afhanklik van sy genade is. God loves everyone who depends on him. Let us pray. Thank you Lord for loving all humans. Dankie dat u vir ons sorg. Ons bid dat u ons veilig sal hou deur die kwartaal. Ons bid dit alles in Jesus se naam. Amen. Baie geluk aan juffrou Joannet, meneer Zietz, juffrou Bernet en juffrou Liana wat tydens die vakansie verjaar het. We hope that you were spoiled on the day. Mag die nuwe lewensjaar vol seën en gesondheid wees. Baie geluk aan juffrou Elserina wat gister haar 76ste verjaarsdag gevier het. Teacher Elserina is a principal at Truikieland. Juffrou Elserina, baie dankie vir jou harde werk by die voorskool. Ons het groot waardering daarvoor. Congratulations to all our Truikies who celebrated their birthdays during the holiday. Baie geluk aan al ons Truikies wat hierdie week verjaar. Mag dit 'n geseënde lewensjaar vol gesondheid wees vir elkeen. Alright, almal saam. Veels geluk, lieve Maaikie, omdat jy verjaar. Mag die Heere jou sien en nog baie jare spaar. Alright, kom ons blaas die kersie. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Hip hip, hurra! Hip hip, hurra! Nog een bip! We are so proud of all our grade 7 learners and teachers who started last week on the 12th of August. Heidiglik is hierdie graad 7's besig met 'n toetsreeks en ons wil vir elkeen van hulle sê, baie sterkte daarmee. Ons sê baie welkom terug aan al ons graad 1 leerders wat hierdie week terugkom skool toe. Julle sal onthou dat ons graad 1'tjies elke dag en elke week skool toe kom. Baie sterkte vir die kwartaal. Welkom terug aan ons groep 1 leerders in graad 2 tot 6 wat hierdie week begin. Also a big welcome to all our Group 2 learners that will start on the 24th of August. Truikies, eerskomende Saterdag bied ons 'n oop dag aan saam met Truikieland. Dit is vir alle graad triple R tot R en enige iemand wat belangstel. It will be a different open day because of the COVID-19 regulations. So it will be in a form of a drive-through in the parking area in front of the school. Dankie aan personeel wat hard werk om hierdie dag suksesvol aan te bied en ons graad 7 leiers wat ons daarmee gaan help. Truikies, die laaste skyfie is vir al ons ouers. So please make sure that your parents are listening to the video now. Ons wil die risiko's by die koshuise so min as moontlik maak. Ons vra baie mooi dat ouers se toegang in die koshuis tot die minimum beperk word. Ons koshuispersoneel sal graag help om leerders se tasse na hulle kamers toe te neem. Dit is ook belangrik dat ouers wat binne in die koshuis moet gaan, geskreen sal word volgens die COVID-19 regulasies. It is important that we keep everyone safe. When someone in our close family is tested for the virus, your children must stay at home until that person
is tested negative. If the person is tested positive, your child must be in isolation for at least 10 days. Please communicate with your child's teacher. Dankie vir ons ouers wat getrou skoolfooie betaal. Ons het groot waardering daarvoor. Dit is belangrik dat ons Tredop Kestell volhoubaar sal laat voortgaan in hierdie moeilike tye. Indien u nie die verantwoordelikheid van skoolfooie kan nakom nie, kontak vir Lenet Swanepoel by die kantoor. Parents will receive a calendar this week. Planning was done until the 15th of December. Please note that these dates are subject to change. Volgens die direktiewe van die departement van onderwys mag ouers aansoek doen dat hulle kinders van die huis af skoolwerk kan doen. Dit is vir kinders met kort mobiliteite en ouers wat bang is vir die virus. Dit sou beteken dat die kind nog steeds 'n leerder by Tredop Kestell is en skoolwerk van ons onderwysers sal ontvang. Stuur asseblief 'n e-pos aan Ita by die kantoor @tredopkestell.co.za om aansoek te doen. Dit is belangrik dat die kind in TKS bly. Kontak my gerus indien u dit wil bespreek. Truikies, dit is die einde van die saalopening. It is the end of our assembly. Ons sluit af met die skoollied. We close off with the school anthem.